Goeiedag, ek is Raadslid Charles Steenkamp en wykskandidaat vir die Vryheidsfront Plus in die komende tussenverkiesing in wyk 21 op Woensdag 27 Maart. Ek dien reeds 13 jaar as raadslid en veg daagliks vir die kiesers van Mogale City. U benodig werklik ervare raadslede om 'n sukkelende munisipaliteit reg te ruk. Die Vryheidsfront Plus het in die laaste 2 jaar telke male die misbruik van mag en wanadministrasie beveg en gestop. U moet verseker dat u wyk ook verteenwoordig word deur 'n ervare en verantwoordelike raadslid wat sal veg vir die belange en u toekoms in Krugersdorp. U stem kan 'n verskil maak. Stem Vryheidsfront Plus en ondersteun my op die 27ste Maart om in u wyk te dien. U ondersteuning is 'n stem vir 'n beter toekoms.